Die Groot Gebod, Matteus 22 vers 34 tot 40. Toe ek 'n jong seentjie was, het ek 'n klein steekbaard brakkie gehad en 'n groot kat wat geskrik het vir niks. Die brak se missie in die lewe was om die kat grensloos te irriteer. Elke keer wanneer hy het egter gedoen het, het die brak 'n oorveeg van die kat gekry. Dan het hy maar net weer sy vere reggeskit en teruggekom vir nog 'n oorveeg. Tot vervelings toe. Die fariseer is presies nes daai brak. Hulle probeer vir Jesus vastrek met die een of ander slim vraag en dan kry hulle 'n vernederende loesing. Die volgende dag is hulle maar weer terug en dan gebeur presies dieselfde. Maar dis asof hulle so dikvellig is, dat hierdie pak sla hulle net vir 'n rukkie bedwelm, maar dan kom hulle maar net weer terug vir nog 'n loesing. Hulle kon maar net nie leer nie. Het hulle nou werklik gedink, daar is soveel keer, wat hulle tweede beste gekom het, dat hulle vir Jesus kon vastrek met 'n strikvraag. Hierdie keer wou hulle weet wat die grootste gebod in die wet is. Is nie asof hulle nie geweet het nie, want hulle het die wet agterste voor uit hulle koppe geken. Hulle het egter tog so gehoop dat Jesus hierdie slag die verkeerde antwoord sou gee en dan kon hulle hom vastrek. Die feit dat die Sadduseërs so pas in die stof gebyt het, was vir die Fariseërs 'n gevoelige slag, want alhoewel hulle nooit in dieselfde om dieselfde vuur gesit het nie, het hulle nou 'n verenigde front teen Jesus gevorm. As die een sou wen, was dit almal se oorwinning. Jesus het immers die hele Joodse godsdiens op sy kop gekeer. Die wetskenner se vraag moet natuurlik ook gesien word teen die agtergrond van die honderde voorskrifte in die Torah, asook die talle oorleweringe van die rabbies. Is daar dalk nou een van hierdie wette wat uitstaan bo die ander? Jesus se antwoord steek reg deur die kern van die saak. Hy haal aan uit Deuteronomium 6 vers 5. Die grootste gebod is dat die hele mens wil, gevoel en denke op God gerig sal wees. Natuurlik het die skrifgeleerdes dit geweet, maar dan verras Jesus hulle ook as hy uit Levitikus 19 vers 18 aanhaal oor die houding teenoor jou medemens. Dan stel hy hierdie wet gelyk aan die houding teenoor God. Hierdie twee stel Jesus saam as die totale wet van God vir jou lewe. Hierdie twee gebooie is dus een. Net soos wat 'n mens nie die kop en die stert kan van 'n muntstuk kan skei nie. Ons moet mooi verstaan wat die implikasies van hierdie gebod is. Oor die eerste helfte, die liefde vir God, is daar nie misverstande nie. Dis oor die tweede helfte, wat ons so kleitrap, want bloot naaste liefde alleen, dis nie genoeg nie. Naaste liefde word werklik eers liefde, wanneer ons dit in die lig van die liefde van God speel. Die belangrike is, dat ons mekaar net so lief moet hê, soos Christus ons lief het. Eers dan, ontdek ons ware naaste liefde. Jesus het vir ons 'n voorbeeld gestel oor hoe om lief te hê. Dit was nie 'n teoretiese lippetaal liefde nie, maar 'n praktiese doen liefde. Hy het prakties sy hele lewe daaraan gewy om mense se lewens te verander deur hulle die regte pad te leer. Maar terselfdertyd om aan hulle fisiese nood aandag te gee, soos genesing, kos gee, vertroosting ensovoorts. Net so moet ons liefde nie alleen woorde wees nie, maar 'n praktiese
doen liefde. Ons moet dit ook baie duidelik verstaan dat hierdie kerngebod nie die mindere gebooie vir ons Christelike lewenstyl vervang nie. Inteendeel, alle ander voorskrifte moet eers gemeet en getoets word aan hierdie gebod. Wanneer ons byvoorbeeld die 10 gebooie lees, sien ons telkens dat elke gebod gemeet kan word aan die liefdesgebod. Om dood te slaan is om liefdeloos op te tree. Diefstal is 'n liefdelose aksie. Slegte begeertes veroorsaak dat jy dinge doen wat die liefde totaal oorboord gooi. Valse getuienis is eveneens liefdeloos, want dit kan bitter seer maak. En natuurlik is die eerste 4 gebooie weer 'n uitleef teenoor die liefde van teenoor God. Wanneer ons mooi oor hierdie wette gaan dink, sien ons 'n baie groter prentjie van liefde. Dit was juist die groot probleem met die fariseërs. Die fout was nie dat hulle allerhande wetsvoorskrifte gehad het nie, maar dat hulle juist dit wat die heel swaarste by God geweeg het, namelijk die liefde, nêrens in hulle wette laat geld het nie. Vir hulle het het gegaan oor die wette en nie oor die mense agter die wette nie. Hulle die wette tot nie fynste besonderhede uitgeleef, sonder dat liefde ernstige plek daarin gehad het. Natuurlik moet 'n Christen gelowige se lewe gedissiplineerd wees, maar dan moet 'n fyn balans wees, sodat dit nie rigied raak nie. Dit mag nooit gaan om 'n wet ter wille van 'n wet nie, maar 'n wet wat jou verbind om God en jou naaste in liefde te dien. Dan natuurlik verder ook, om jou liefde teenoor God en jou naaste ten volle uit te leef. Dit doen jy noor natuurlik nie uit plig nie, maar omdat dit diep uit jou hart kom, uit dankbaarheid vir God se groot genade en onvoorwaardelike liefde teenoor jou. Kom ons bid. Here, vul asseblief vandag my hele lewe met liefde, sodat dit sal oorborrel en ek almal wat vandag oor my pad kom, se lewens sal aanraak met 'n allesomvattende liefde. Amen.